Jesus, groot beamal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland Immanuel. God is met ons, reddende Here, lewende woord. Goeiedag. Ons het nou in hele eind gevorder deur Prof Koenig se boek Alle paaie lei na Jesus. En hy het 'n paar keer daarop gewys hoe al die sake in die Bybel na Jesus lei. Maar gaan dit in die Bybel dan nie eintlik oor God nie? Ja, maar dis juis in Jesus wat ons God werklik leer ken. Dit is merkwaardig hoeveel ryker ons siening van God deur Jesus word. Allereerst het ons in Jesus se lewe duideliker as ooit tevore gesien wie en hoe God is. Wat Jesus gedoen het, het hy gedoen soos sy Vader dit sou gedoen het. Hy is in 'n unieke sin die openbaring of bekendmaking van God. Hy verklaar self, wie my sien, sien die Vader, Johannes 14 vers 9. En Johannes skryf oor Jesus, hy het hom, dit is die Vader, bekend gemaak. Paulus skryf ook oor Christus, in hom woon God met die volheid van sy wese, Kolossense 2 vers 9. As ons dan wonder hoe God lyk, hoe hy oor ons voel, wat sy doel met ons lewe is, lees ons net oor Jesus. Hy is God se openbaring. Maar daar is veel meer. Ons het daarop gewys dat daar nie regtig in die Ou Testament enige teken is van 'n meervoudigheid in God nie. Daar is net een God, Israel se God, en sy naam is Jahwe, Here. En wanneer ons in die Nuwe Testament met Jesus te doen kry en lees wat die vroeë Christene alles oor hom geglo het, besef ons dat ons nie net enkelvoudig oor God kan dink nie, maar dat daar ook iets meervoudigs in die een ware God is. Eers dan besef ons dat Jesus in sy lewe voordat hy mens geword het, reeds voluit betrokke was by die werk van God in die Ou Testament. Maar dan gaan daar eintlik 'n hele nuwe wêreld oop oor God se eie interne gemeenskapslewe, oor die verhoudings waarin die Vader en die Seun en die Gees met mekaar leef. Die Vader het die Seun gestuur en die Seun het gekom om ons te wys wie en hoe God is. En uiteindelik stuur die Vader ook sy Gees om dit wat Jesus vir ons verdien het in ons lewe in te dra. Hieroor is boeke vol geskryf. Maar ons weet nou, dit alles het eers na vore gekom omdat Jesus gekom het en die vroeë Christene besef het, hy leef in 'n unieke verhouding met die Vader. Hulle het hom selfs as God bely, maar hom veral Here genoem. Dit het later duidelik geword dat dit bedoel eintlik met Here die naam van God in die Ou Testament, Jahwe. Die belydenis wat later opgestel is dat God een wese is in 3 persone, was 'n poging om hierdie opvallende meervoudigheid in God uit te druk, wat veral deur Jesus se optrede duidelik geword het. Op die presiese woorde in hierdie formulering, een in wese, 3 persone, kan heel wat kritiek uitgespreek word, maar 'n mens moet nie hierdie intensie daarachter mis nie. Dis duidelik genoeg in die Nuwe Testament. Jesus het ons siening van God geweldig verryk. En daarmee gaan ek nou eers Prof Koenig se boek toemaak. Eerskomende Sondag is ons eerste Adventssondag en daarom wil ek die volgende aantal oordenkings aan Adventstyd en Kerstyd wy. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U Seun vir ons kom wys het wie U is en wat U vir ons wil doen. Dat ons in hom kon leer dat U 'n God van liefde is, 'n God van genade, 'n God van vergifnis, 'n God wat vir ons omgee. Help ons dan om hom beter te leer ken, sodat ons U kan ken. In sy naam. Amen.